dag. Na drie belangrike gesprekke met die Joodse leiers op daardie dag, fokus Markus op 'n volgende vraag van 'n skrifkenner aan Jesus oor die grootste gebod in die skrif. Dis die enigste skrifkenner waarvan die evangelies vertel wat in 'n positiewe gesprek met Jesus betrokke was. Hy het die gesprek met die Sadduseërs gehoor en was beïndruk met Jesus se antwoord aan hulle. Trouwens, volgens eie verstaan van die skrif, het Jesus hulle goed geantwoord. Hy wil nou 'n bietjie dieper ingaan op Jesus se teologie en nie net oor die toekomstige opstanding praat nie, maar oor wat hier en nou die belangrikste is. Die twee vrae hou uiteraard verband. Hoe ons hier lewe het 'n invloed op hoe ons deel het aan die opstanding. Daarom vra die skrifkenner vir Jesus watter gebod die eerste of belangrikste van alles is. Onthou, daar is 613 wette net in die Pentateug, die eerste 5 boeke van die Bybel alleen. 365 hiervan is negatief, wat dinge verbied, en 245 is positief, wat die regte optrede aandui. Jesus kan sien dat hierdie man 'n eerlike vraag vra en hy antwoord hom onmiddellik met die Shema uit Deuteronomium 6:4-5. Nou, dit is die sentrale Joodse belydenis uit die wet. Dit behels die erkenning dat daar net een Here is, die Here ons God, sowel as die liefde vir hom wat jou hele wese, wil en lewe in beslag neem. Jesus vul die tradisionele drie aspekte van liefde vir God uit Deuteronomium met jou hele hart, dit is jou wil, jou hele siel, dit is jou wese en al jou krag. Hy vul dit aan deur ook 'n liefde met jou hele denke, jou gedagtes by te voeg. Liefde met jou denke dui op 'n gewilligheid om jou hele gedagte wêreld op God te rig. Hy lewer daarmee heel moontlik ook kommentaar op die gebrekkige wysheid van die Sadduseërs in hulle hantering van die Bybel. Dan voeg hy ook hierby die gebod tot die liefde vir die naaste uit Levitikus 19:18. 'n Liefde wat gelyk moet wees aan die liefde vir jouself. Jesus verklaar dat geen ander gebod groter as hierdie twee is nie. Die skrifgeleerde was beïndruk met Jesus se antwoord en hy herhaal dit met 'n eie aanhaling uit Deuteronomium 4:23 om sy instemming met Jesus te betuig. Uitstekend, sê hy, met erkenning van Jesus se status in sy eie oë as leermeester. Hy omhels Jesus se verklaring van die Shema deur ook die goddelike liefde in terme van jou hele hart, al jou krag, soos Jesus uit te lê. Maar dan bevestig hy ook nog Jesus se verdere beklemtoning van jou liefde vir God met jou gedagtes. Hy erken dat dit die korrekte uitleg van die Shema is. Hy verklaar ook dat Jesus korrek is met sy insig dat naaste liefde saam met Gods liefde in rangorde gestel kan word. En voeg by dat naaste liefde belangriker is as die brandoffers en offerandes wat heeltemal verbrand. Jesus het self ook al by geleentheid gesê dat barmhartigheid belangriker is as offerandes. Toe Jesus sien hoe verstandig en wys die skrifkenner sy antwoord ontvang, verklaar hy dat die man nie ver is van die koninkryk van God nie. Wat natuurlik nog nodig sou wees vir die skrifkenner, is om die koninkryk van God binne te gaan deur sy lewe aan Jesus toe te vertrou. Die vraag wat jy vra, is nooit onskuldig nie. Dit wys wat jy dink. Dit geld vir die Sadduseërs wat Jesus probeer uitvang het, en dit geld ook hierdie skrifkenner wat Jesus beter wou verstaan. Jesus het die sinisme oor die koninkryk van God en die Sadduseërs se vraag oor die opstanding uitgewys en die soeke daarna in die skrifkenner se vraag oor God se gebod. Dit is waarom die Sadduseërs ver van die koninkryk was en hierdie skrifkenner naby. Die feit dat ons nie weet hoe hy uiteindelik op Jesus gereageer het nie, bring ons elkeen voor die vraag of ons al die stap geneem het om in te stap op die weg na die koninkryk van God. Want Jesus is daardie weg. Geloof en vertroue op hom
gee ons die reg om kinders van God te word. Kom ons bid saam. Dankie Here Jesus, dat U die baie wette so vereenvoudig het, dat ons maar net vir God en ons naaste moet lief hê. Here, ons bely dat selfs dit te veel gevra is vir ons om in eie krag te doen. Daarom wil ons U navolg en glo en vertrou dat U deur die Gees vir ons sal help om ook U kinders te bly. In Jesus se naam. Amen.